Hallo, my naam is Natasha de Klerk. Hierdie gediggie is geskryf deur Soekie Sandra Krog. Maskers. As iemand my sou vra hoekom ek 'n masker dra, sal ek net vir hulle sê dis wat ons president wil hê. Wanneer ek weer skool toe gaan, kan ek net met 'n masker aan. Oor my neus en oor my mond. Dit hou tog die hele wêreld gesond. As ek sonder my masker hoes of nies, maak ek net tog almal vies, want miskien steek ek iemand met die virus aan en word siek en moet hospitaal toe gaan. Ek hak die masker agter my ore, anders raak hy gou verlore. Vanaand moet ek my masker was en weer aansit voor die skool se klas. Ek kan nie daarmee lekker eet nie. En hoe moet ek nou alles ruik? Ek hoor nie mooi as iemand praat nie en ek sien dat almal snaaks lyk. Hierdie siekte is glad nie 'n grap nie. Hulle sê ek kan nie eens my gesig krap nie. Vir eers is buitersmuur en sport uit. Ag, hoekom het hulle dit besluit? Ek moet ver weg sit van my maats en juffrou drukkies is so skaars. Ek spuit gereeld my hande skoon, laat geen corona op my kan woon. Gelukkig is dit net vir 'n tyd. Dan smyt ons al die maskers uit en speel so lekker laat dit bars, sonder om 10 keer ons hande te was.